God is jou helper. Wat meer het jy nodig? Mense se opinies, hulle aanvalle, kinderstories, woorde wat jou afbreek. Dit maak jou moedeloos en bang en dit laat jou twyfel. Dit laat jou selfs terugtrek. Maar hoor wat sê die woord in Hebreërs 13 vers 6. Die Here is my helper en ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens aan my doen? So dink daaraan. As God vir jou is, wie kan teen jou staan? Hy help jou. Hy staan saam met jou, maar jy moet dit glo en jy moet dit verklaar. En meer belangrik, jy moet vas daarin staan en hom jou eerste liefde en topprioriteit maak. Wanneer die vyand vrees bring, trek jou swaard. Verklaar hardop: Abba, Vader is my helper. Ek sal nie vrees nie. Memoriseer Hebreërs 13 vers 6. Tik in die comments: Ek sal nie vrees nie. Dit is Abba Vader se beloftes, sy woord, jou swaard. Staan op en hou jou swaard skerp. Sien julle Dinsdag.